ons in sy teenwoordigheid is, verander die atmosfeer, verander die belydenisse en word die geloof positief geïmpakteer. Dit wek 'n ywer, dit wek 'n begeerte om hom te loof en hom te prys en hom te aanbid. Daar is nog heel wat siek is in die bed, daar is ander wat nog op verlof is. Ons vertrou binnekort is alles weer terug na normaal. Die koue lig het maar 'n manier om sy merkie te maak. Ons bid vir hulle en ons glo vir hulle dat ons koning sal beskerm, bewaar en gesond sal maak. Prys sy lieflike naam. Nou ek gaan vanmôre vir u 'n baie bekende gedeelte uit sy woord uitlees en ek gaan vanmôre met u bedien soos hy in my gees my gebevrug het. En dis krisis belangrik, nie net vanmôre nie, maar elke keer wanneer ons met hom in gemeenskap is, dat ons harte opreg moet wees. Wanneer 'n mens met 'n verskeilde agenda hom nader, of met 'n verskeilde agenda met hom is, sal jy nooit kry wat jy regtig nodig het nie. Maar wanneer jy 'n oop hart het, 'n rein hart, dan gee hy vir jou wat sy begeerte en sy verlange is. En nou so is dit my begeerte vanmôre, dat wanneer ons nou woord gaan lees en woord gaan bedien, dat u gees werklik sal rein vir Heilige Gees bevrugting. Dis krisis belangrik. Jy weet, die verstand is te klein, te beperk om God te begryp. Vir daai rede kan ek en jy met die verstand dit nie maak nie. Maar wanneer ons oorlaat dat die Heilige Gees ons bevrug, dis wanneer ons begryp. Dis wanneer ons verstaan en dan gaan sekere dieptes en verborgenhede vir my en jou oop en weet ek en jy maak dit vir ons sin. So roep ek vanmôre Heilige Ruach, bevrug elkeen nou. En laat ons gemeenskaplik vanmôre maksimaal van u sal ontvang en deur u gebevrug word. Wanneer ons self wil luister, gaan ons dit nie maak nie. Maar as ons oorgee aan die Heilige Gees, dan gaan ons verseker dit maak. Baie bekende gedeelte. Die tema vanmôre is, wat eet jy? Ek wil hê jy moet mooi luister. Wat eet jy? Dis baie sinoniem met wat glo jy? Maar meer prakties vanmôre, wat eet jy? Nou, baie bekende gedeelte. Hierdie gedeelte, dit is gaan oor die nagmaal. En dit is ook in Matteus 26. Jy kan Matteus 26 gaan lees. En dan kan jy ook 1 Korintiërs 11 lees. Hierdie 3 plekke. Ons gaan vanmôre uit Lukas 22 lees. Matteus gee 'n bietjie hier en daar detail. Lukas gee hier en daar. En net so ook weer Paulus. Ek het vanmôre besluit om hierdie gedeelte te vat. En ek glo dit gaan in ons gees mooi en positief met ons praat. Nou kom ons begin by verse 7. Hy sê, in die dag van die ongesuurde brode het gekom, waarop die Pasga geslag moes word. Nou onthou nou u almal weet, die Pasga is 'n herinnering, 'n feesviering, het ons uit Egipte uitgehaal. Het ons uit slawerny uitgehaal. Deur die 10 plaae wat u gegee het, met die laaste plaag wat bonatuurlik gewerk het en 'n inspraak gehard het, en sodoende ons uit van slawerny uitgelei het. Toe stuur hy, dis Jafashua, vir Petrus en Johannes en sê, gaan berei die Pasga vir ons, want dis die tyd van die Pasga gewees. En net vir interessant, die meeste van u weet het, ek noem dit nou net vir interessantheid, die Pasga het ook nou ooreenstemmend geval met die kruisiging. Pasga en kruisiging is baas, of laat ek dit so sê, nou wil ek jou nie die mekaar maak nie, maar die kruisiging nou hier,
is basies die geestelike vervulling van wat in die wet met die Pasga-tyd plaasgevind het. Baie belangrik, jy kan nooit die twee van mekaar losmaak nie. Hulle is gekoppel, daarom sê hy ook, die wet lei my en jou na die volmaakte toe. Nee? So, onthou dit net in die gedagte terwyl ons nou vanmôre hier bedien. En hulle sê vir hom, waar wil u hê, moet ons dit berei? Hy antwoord hulle, kyk, as julle in die stad ingaan, sal julle 'n man ontmoet wat 'n kruik water dra. Nou, baie interessant, water, u ken water, ek gaan nou lieweste en ek sê daarste, gaan ek nou heeltemal nog 'n preek. Volg hom na die huis, waar hy ingaan. En julle moet vir die eienaar van die huis sê, die meester vra u, waar is die kamer waar ek die Pasga met my disippels kan eet? Nou, dan moet jy net in die agterkop hou, hy weet nou, hy is eintlik die vervulling van die Pasga. Wat beteken, wat sê jy pastoor? Ek sê, hy weet nou, 'n paar jaar terug, het my pa vir hulle gesê, kry 'n lam. Ek is die werklike lam. My pa het vir hulle gesê, slag hom en eet hom. Dink ek was laasweek het gesê, en as jy nie alles kan opeet, verbrand dit, wat opgaan in die woord. Dit wat jy kan vat, en dit wat jy nie wil vat nie, moet dan nie dit verder los nie, verbrand dit dan, maar dan beteken dit niks vir jou nie. Ons moet die hele woord kan vat. Altyd so. Daarom het hy gesê, en hy het voorsiening gemaak dat almal die hele woord moes eet. Daarom het hy gesê, as jou huis te klein is, nooi 'n ander klein gesin saam jou, sodat julle baie kan wees, en die hele lam kan opeet. Wat beteken dit? Dit beteken, as ek te swak is, om sekere van die woord te verstaan, dan gaan ek na pastoor David toe en ek sê, kom help my. Sodat ons saam die hele woord kan eet. Maar as jy op jou eie bly en die woord is vir jou te veel, sê hy, verbrand dit dan. Met ander woorde, dit is nie vir jou nie. Jy wil dit nie hê nie. Jy moes iemand gekry het om saam met jou die woord oop te maak. Nou deesdae, in die tyd waar ons lewe, is openbarings kom vlug hulle. Nee, hy het reeds die ander wat kleiner is gebevrig, sodat almal saam alles kan eet. Sodat niks gebrand hoef te word nie. Want alles wat gebrand word, verloor ek en jy in die gees. Met ander woorde, daar is geesteservarings, realms en heerlikhede, wat nooit my en jou beskore gaan wees nie. Ek kom terug, ek dink daarop aangaan, en preek ek heeltemal 'n ander preek vanmôre. Hy weet nou, hy is hierdie vervulling. En nou het sy uur aangebreek. En nou sê hy vir hulle, gaan berei vir ons die Pasga. Want hy weet, nou moet jy altyd onthou, wanneer die Pasga kom, dan weet hy, nou eet en drink, nou hou hierdie mense kerk, sonder die volheid. Hulle herinner, hulle loof, hulle dank en hulle prys, maar sonder die volheid, want ek is die volheid. Ek roep vanmôre, Heilige Gees, vat al die vorige manifestasies hier weg en vul ons met u volheid. Wie verlang vanmôre saam? Vul ons met u volheid. Want wat help het, ons bly by 'n Pasga oor verlede. Maar ons eet nie en ons beleef nie die toekoms.
En nou weet hy is dit. En nou, die Pasga kom nader, maar ek as die vervulling kom ook nader. So jy weet, hierdie Pasga, as ek nou so mag net borduur, gaan bietjie verskil van die vorige twee, wat ek saam hulle geëet het. Vorige twee het ek maar gedoen om die ritueel saam hulle te hou, saam met hulle net 'n lekker fees te vier. Maar hierdie Pasga gaan change. Hierdie Pasga gaan die voluit deelagtig gemaak word. Hou dit in u gedagte. Dis wat dit sit hy met sy in sy gees. En hulle het gegaan, dit gevind soos hy vir hulle gesê. En die Pasga berei. Met ander woorde, die ete voorgeberei, né? En toe die uur kom, het hy aan tafel gegaan en die 12 apostels saam met hom. Met ander woorde, daar was dan ook ander. En nou het hy sy apostels gesê, kom ons, kom hier, by hierdie tafel, kom ons sit hier by mekaar. En hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie, met ander woorde, hierdie spesifieke Pasga, hierdie Pasga met julle te eet, voordat ek ly. Voordat ek ly. Met ander woorde, voordat ek gebreek gaan word. Soos my vader in Egipte toe julle daar was, bietjie info vir julle gegee het, hoe moet julle doen? En dit oor net die tipe, net die beeld, net die wettiese kant, verlang ek vanmôre om die volheid van wat moet plaasvind aan julle bekend te maak. Met ander woorde, in sy hart weet hy, nou kom hier 'n openbaring, of hier kom 'n nuwe ervaring, maar wat weet hy verseker, die volheid van wat plaas al gevind het, gaan vandag manifesteer. So, hou dit mooi in julle gedagte, want ek sê vir ek sal sekerlik nie meer daarvan eet, hoor nou mooi, aan die woorde, ek eet nou, maar gaan nooit weer hiervan eet nie, voordat dit in die koninkryk van God, met ander woorde, ek doen vandag 'n manifestasie, wat moet vervul word, moet manifesteer, iets gaan gebeur. En toe hy die beker geneem het, dank hy en sê, neem dit en deel dit onder julle. Hier het nou nog deel gehad van die ete waarmee julle besig was. Want ek sê vir julle, ek sal sekerlik nie drink van die vrug van die wynstok, voordat die koninkryk van God gekom het nie. Gaan bietjie oopmaak hier vanmôre. Daarop, nou vat hy eers die nag, want nou gebeur het is. Met ander woorde, hierdie vorige verse, verduidelik hy vir hulle. Sê vir hulle wat gebeur. Daarop neem hy die brood, en nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê, dit is my liggaam, wat vir julle gegee word. Doen dit tot my gedagtenis. Net so neem hy ook die beker na die maaltyd en sê, hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed, wat vir julle uitgestort word. Maar kyk, die hand van hom wat my verraai, is by my aan tafel. Met ander woorde, hier sit iemand met 'n verskeide agenda. Hier sit iemand wat sê hy is, maar hy is nie. Nou sê, die seun van die mens gaan wel heen volgens wat bepaal is, maar weet daardie man deur wie hy verraai word. Toe begin hulle onder mekaar te vra,
wie kan dit toch wees, wat dit so doen in Matteus, toe dieselfde plaasvind, toe hy dit ook sê, toe sê hy wil die hand saam my in die skottel steek. Gaan my vra. En wie reageer heel eerste? Judas. Judas vra toe sommer vir hom, is dit ek? Sê jy dis ek? En so het jy dit gesê. Jy sien, pas op wat jy bely. Ja. Pas op vir arrogansie. Pas op van hom sommer vragies vra. Jy kan 'n duur prys betaal. Ek vat u terug, Matteus 26. As jy net gou gaan lees in Matteus 26, dit kan julle vanmiddag doen. Of nou, hy sê, en terwyl hulle besig was om te eet, met ander woorde, hulle het 'n maaltyd waarmee hulle besig was, wat niks te doen gehad het met die nagmaal nie. Hulle het in 'n maaltyd gesit en het hulle self hulle liggame gevoed. Hulle was besig met 'n gewone ete gewees. En toe die volgende oomblik, toe trek hy hulle aandag en hy vat brood. En hy maak seker, en dis hoekom Lukas verduidelik, hy het aan die tafel met sy disippels gaan sit. Met ander woorde, dit gee my en jou idee, terwyl hulle almal hier in hierdie vertrek, almal saam besig was om Pasga te hou en te eet en mekaar net lekker te geniet, het hy hierdie 12 van hom een kant gekry. En hy sê vir hulle, en hy vat die brood, en hy sê, hierdie is my liggaam, wat vir julle gebreek gaan word. Nou moet u baie mooi luister. Hoor mooi. Met ander woorde, hierdie liggaam, my liggaam, hierdie brood is 'n tipe, dis beeldspraak van my liggaam. Maar luister mooi, hierdie liggaam gaan nie vir my gebreek word nie. Hierdie liggaam gaan vir julle gebreek word. Met ander woorde, dit gaan nie vir my oor hierdie liggaam van my nie, maar dit gaan vir my oor wat gaan uit hierdie liggaam se breek uitkom. Wat gaan hierdie liggaam se breek veroorsaak? Met ander woorde, hierdie vleeslike liggaam van my, hierdie mens wat ek geword het, hy sal moet sterwe, sodat my pa op sy belofte en op grond van sy woord, hierdie liggaam wat ek nou vir julle sê, gebreek gaan word, dat my pa hom kan opwek, soos my pa dit behaag. Het gaan dus glad nie oor as ek wat betaal nie. Hierdie hele transaksie, hierdie hele manifestasie gaan primêr aan julle. My liggaam wat vir julle gebreek word. Met ander woorde, hierdie liggaam gee ek vir julle en hierdie liggaam is uitsluitlik, dis tipe, dit is beeldspraak, hierdie brood, beeldspraak van wat gaan, nou moet jy mooi luister, wat gaan in die toekoms met hierdie liggaam gebeur. Met ander woorde, wat ek vir julle gee om te eet, julle gaan iets eet, of brood eet, wat my liggaam is, oor iets, wat nog gaan gebeur. Dit het nog nie gebeur nie. Dit nog glad nie gebeur nie. Hy sê, hierdie brood is my liggaam en dit gaan gebreek word. Neem eet hiervan. Met ander woorde, ek herhaal, julle eet iets, of julle eet my brood, julle eet my liggaam,
julle gaan gebeur. En nou gaan hy verder, nou sê hy, en ek het sterk hierna verlang. Ek dink, gaan nie lang breek nie. Ek wil nie te veel info nou vanmorgen hier deurgeen, want ek wil nie julle moet vat, want dit is info op info. Ek gaan nie, ek het begeer, vuriglik, verlang, om hierdie brood, hierdie pasga, hierdie ervaring, as ek het baie sterk daarna verlang, om hierdie pasga met julle te eet, voordat ek ly. Nou moet jy mooi verstaan. Waarom, hy sê ek herhaal, dit gaan gebeur, dit het nog nie. Met ander woorde, u weet almal, op hierdie stadium het die kruisiging nog nie plaasgevind nie, maar het was paar ure voor die kruisiging. Hy gaan nou binne 'n paar ure, gaan hy gevange geneem word. Binne 'n paar ure gaan hy gebeskuldig word, gebeledig word. Ek noem hierdie goed, dan is krisis belangrik dat ek en jy hierdie goed moet verstaan, want dit is in harmonie met Romeine 6. Binne 'n paar ure gaan hulle hom voor die geregdaag. Hulle gaan hom skuldig bevind. Hulle gaan hom slegte goed toesê. Hulle gaan hom begin slaan. Hulle gaan hom begin gesel. Hulle gaan hom begin spot. Hy gaan die kruis moet begin dra. Hy gaan aan die kruis vasgeslaan word. 'n doringkroon gaan op hom gesit word. 'n bordjie, 'n tag gaan op hom gesit word, die koning van die Jode. En hy gaan in die spies gesteek word. En op 'n stadium gaan hy uitroep, dit is volbring. En ook voor dit aan u hande gee ek my gees oor. En dan daarna gaan hom afhaal, want hulle moet voor sonwonder, moet hy in die graf wees. En dan moet daar geglo word. As ook geen bewys nie. Dan moet geglo word. Op die 3de dag het hy gesê, gaan hy opstaan. Hierdie lering het hy gegee, hierdie verduideliking het hy gegee, en dan het hulle dit gevat, dan het hulle dit nie gevat nie, gewonder, moet hulle dit glo, so baie ander goed gebeur, wat twyfel in hulle harte saai, moet hulle hier aan vashou, moet hulle nie aan vashou nie. Hy kom met die een openbaring die afgelope paar dae na die ander, dit raak vir ons too much, en nou sê hy nog, en nou vat hy gewone brood, ons eet nou lekker, is aangenaam, en nou vat hy hierdie gewone brood, en nou breek hy dit, en nou sê hy, dis my liggaam, wat 'n acclamation, wat hy vir homself vat, is my liggaam, maar wat vir julle, nou jy weet, nou vat hy en hy weet, hy gaan gebreek word. Ja. Wat gaan in sy gees aan? Ja. Maar luister nou mooi, die pasga was gegee, tot herdenking van wat in die verlede plaasgevind het. Hy hou nou met hulle 'n nagmaal. Oor wat gaan gebeur. Met ander woorde, hulle gaan moet glo. Want hulle het geen bewys van wat het nie. Hierdie wat hy nou vir hulle sê is, wat moet en wat gaan. En nou maak hy 'n verskriklike aantuiging, en hy sê, myne, maar vir julle. Nie vir my nie, maar vir julle. En nou sê hy, nou breek hy hom vir hulle, met ander woorde, hy gee nie vir hulle 'n opgewekte liggaam nie. Hy gee vir hulle een, wat gebreek gaan word. En omdat hy dit vir hulle gee, en omdat hy wil hê, hulle moet dit eet, nou moet jy mooi luister, beteken, dat hulle in die geestesrealm, met hom, een moet word. Jy moet snap wat hier aangaan. Dat het met hom, een moet word, dit wat ek nou vir u gee
raad gee hoe om die geestelike lewe in die toekoms met hom een te kan wees. Daarom hierdie bevrugting. Anders kon hy hierdie brood homself net gebreek het. Hy kon homself dit net geëet het en homself net gesê, dis wat vir my voorlê. Maar hy doen dit nie. Hy breek en hy verduidelik. En hy sê, hierdie liggaam gaan gebreek word. Die feit dat hy dit doen beteken gewilliglik en vrywilliglik gaan ek hierdie aardse liggaam, hierdie vleeslike liggaam gee, sodat hy lewendig tot julle voordeel vir julle, halleluja, en nie vir my, nou moet jy mooi net verstaan, ek gee hom, en ek hou nie hierdie Pasga, of hierdie nagmaal alleen nie, ek alleen drink dit nie, ek vra vir julle, om saam met my dit te doen, wat beteken dit? Dit beteken, ek wil graag met julle, hoor nou mooi, ek wil graag met julle, voordat dit gebeur, een word. Wat sê hy? Hy sê die geestesreale. Ek gaan nie alleen hierdeur nie. Maar elkeen wat vanmorgen kan manifesteer. Halleluja. Weet jy hoe voel ek heilig ek roep sommer nou na die tafel toe. Elkeen wat kan manifesteer. Ek gaan vat wat u gee. Wat gee u? U gee. Jy gaan saam met my Romeine 6. Oh, jy gaan saam met my ervaar. Jy gaan saam met my beleef. Maar daar is vir jou 'n belofte. As jy getrou kan bly, staan daar 'n belofte vas. Jy sal opgewek word, soos wat ek het deur die heerlikheid, if the same spirit that raised Jesus, Yahshua from the dead, dwell in you. Luister mooi, ek herhaal. Hy gee nie 'n tafel, hy bedien nie 'n nagmaal oor wat gebeur het nie. Met ander woorde, ek en jy sit met 'n verlede, maar hulle het gesit met 'n toekoms. Met ander woorde, eet my hele, gaan dit so uitdruk, eet en drink my hele 3 dae wat voor lê. Sodat na hierdie 3 dae geen graf, geen dood oor julle, of wie hoor, sal heers nie. Die stel bedien vanmorgen in die bidkamer oor Henog. En sy maak het baie eenvoudig, maar so diep en so solied. Henog, 362 jaar oud, maar hy het met God gewandel. Wat beteken het, verduidelik sy haal uit Hebreërs 11 en uit Hebreërs 5, omdat hy met God gewandel het. Die oomblik, as jy met God wandel, is daar geen beperking oor my, en daar kom beperkings, omdat ek en jy kort kom, om met hom te wandel. Maar nou sê hy vir hierdie disippels, ek herhaal, hy hoef dit nie te gedoen het nie. Maar hy gaan reeds, omdat hy weet Henog het gegaan. Hy het die dood nie gesien nie, hy was geruk. Omdat hy met God eenheid was. Eenheid met God doen die onmoontlike. Jy mooi verstaan, eenheid met God doen die onmoontlike. Daar's geen beperking vir die een wat in 100%, wie verlang vanmorgen, ek wil moet om 'n eenheid word, soos nog nooit,
Want as ek met hom 'n eenheid is, breek alle beperkings. Breek alle beperkings. Breek alle beperkings. En nou sê ek herhaal, hy hou dit nie vir homself nie. Maar hy het hierdie verlange. Julle het by my gebly. Ons was amper 500. Julle het oorgebly. 11 van julle. Maar ek wil vir julle 'n ervaring gee. Ek wil vir julle in 'n bonatuurlike riehalm invat. Daarom gee ek verduidelik vanmôre vir julle, ek breek my liggaam vir julle, sodat julle met my een kan word. Wat beteken dit? Met ander woorde, 'n paar uur van nou af, gaan ek gevange geneem word. En ek wil hê dat alles, wat ek gaan deurgaan, julle in julle gees ook moet ervaar. Daarom gee hy vir hulle nagmaal. Hy sê, wie my eet en wie my nie drink, het geen deel. So hulle eet en hulle drink oor wat gaan gebeur. Nie wat het gebeur nie. Wie is by my? Met ander woorde, sy woord sê, dis my liggaam tot julle voordeel. Wow. Met ander woorde, wat hy sê, in hierdie 3 dae, hoe minder my liggaam gaan word, hoe meer. Oh, ek bid God bevrug julle. Ek bid sy gees maak dit lewendig vir julle. Hoe meer gaan die lewe in julle en deur julle en met julle manne. Luister, dit het nog nie gebeur nie. Dit gaan gebeur, my disippels. Maar nou hang dit af vanmôre met wat se geloof. Glo julle wat ek sê? Want met die maat waarmee jy meet, die onderskeiding oor wat ek vanmôre vir julle sê, bepaal jou volgende ondervinding in die volgende 3 dae. As ook die lewe daarna. Soos jy eet en soos jy drink, onderskei jy wie ek werklik is. En as jy nie onderskei wie ek werklik is nie, gaan daar 'n beperking in jou ondervindings hierdie volgende 3 dae wees. En dan gaan 'n beperking in jou geestelike lewe hierna wees. Maar as jy reg onderskei, wag oorwinning, wag heerlikheid op heerlikheid. Wanneer ek gevange geneem word, gaan jou gees ruk. Alles wat dit deurgaan, gaan julle ook deurgaan. As julle werklik eet, en julle werklik drink, wat ek julle vanmôre gee. Ek borduur maar net. En soos ek die slae gaan kry, gaan julle in julle gees ervaar. Wat sê Romeine 6? As ek dit met hom saam gegroei het, deur die gelykvormigheid aan sy dood, as ek saam gegroei het, met ander woorde my gees oopgemaak het daarvoor, dan gee die belofte, sal jy dit ook wees, deur die aan sy opstanding. Met ander woorde, ek wil jy moet mooi verstaan, hy gee eintlik vir hierdie 11 'n voorreg. Hoor mooi, ek borduur geestelik. As julle reg eet en julle onderskei reg, sal nie een van julle die dood sien nie. Maar sal julle almal soos ek opvaar en soos Henog opgevaar het, sal julle ook. Maar as julle iewers in julle gees 'n slek het, as iewers in jou geloof 'n beperking is,
sal dit nie so gebeur nie. Want jy moet my liggaam nou onderskei. Want luister mooi, hy sê, my hierdie vleesliggaam breek ek vir julle. Met ander woorde, wat gaan my pa uit hierdie offer, hierdie liggaam wat ek gee, wat gaan hy hier opwek? Hy gaan hier opwek wat my liggaam is. Wat my bloed is. Dit beteken, en as jy nou gaan lees, en jy gaan kyk na die Nuwe Testament mooi, en jy gaan bestudeer, en jy laat toe dat die Heilige Gees jou bevrug, as jy gaan lees wat het met die disippels gebeur, en jy gaan doen 'n bietjie navorsing, en dan hoor jy hoe benoud was hulle, hoe beangs was hulle, hoe het hulle toegesluit, en hoe bang het hulle geword, en die een het gesê, o, ek ken hom nie, en die ander een dit, en die ander een dit, waarom? Van wie uit sy manier? Hy geëet het. Die onderskeiding van die woord, hoe hy geëet het. Jy eet, of jy drink, 'n oordeel oor jouself, of jy eet, of jy drink, 'n oorwinning. Jy eet of jy drink, 'n opstanding. Hang af. En jy sien, as jy mooi kyk na die disippels, verskil hulle almal radikaal van mekaar. En vir jare het ek gevra, want navorsing sê, basies het al die 11 met die dood gebetaal. Vir die evangelie. Maar as hulle gesterwe het saam met hom, was die dood daar geoorwin. Maar iewers was daar 'n beperking in hulle geloof. Daarom sê Paulus, pas op hoe julle eet. Pas op hoe julle drink. Met ander woorde, kry volle begrip, inspraak, wysheid, wie ek is. Ek herhaal, hulle eet, hy gee vir hulle oor wat gaan gebeur. Hulle eet oor wat gaan gebeur. 'n Interessantheid, 'n tipe by die opstanding, kom nie een van die disippels nie. Maar as hulle reg geëet het, sou hulle voor die tyd gaan wag het. As hulle reg geëet het, sou hulle uitgewerk het. Hy het so laat aan die kruis gesterf. So laat. Moet ons hier wees. Wie hoor wat ek sê? So aksaak. Van sy woord is ja. Hy sê nie 3 dae en dan gebeur het oor 3,5 dae nie. Hy sê nie 1230 dae en dan gebeur het oor 8 jaar en 7 maande nie. O, sê ja. Sê ja. En sê nee. Sê nee. Hou op kans vat met hom. Sy woord bly ja en sy woord bly amen. Ek en jy kan dit nie. Hulle het 'n duur prys betaal. Die ene dit gelei, die ander het dit gelei. En maar wat interessant was, wie kom toe hulle nie luister nie? 'n Vrou. As 'n tipe van die bruid. Met ander woorde, my kerk, luister, maar doen nie. Luister, maar glo nie. Maar ek het 'n bruid. Wat geonthou het. So het hy gesê. En toe gaan sy vroeg. Want sy het geweet en sy spisserye. Halleluja. Gebring. O, halleluja. Hy sê ek het sterk verlang om saam met julle te eet. Met ander woorde, ek het hierdie innige drang binne in my. Kom ons word een.
Kom ons gaan saam deur. Kom ons word saam opgewek. Kom ons gaan saam. Wag, ek vra wie sê vanmôre, ek wil in U, ek wil by U. Ek was as ek enigstens U woord nie reg implementeer nie, gaan ek 'n prys betaal. 'n duur prys. Hoor mooi. Nou sê hy sê en ek gaan sekerlik, ek wil jy moet hierdie ding in jou gees diep bære. Hy verlang hierdie opstanding heerlikheid. Hy verlang hierdie bonatuurlikheid om nie van hom alleen besit te neem. Hy sê, ek gee hom vir julle. Ek breek vir julle. Met ander woorde, die ervaring kom julle toe. Ek verlang sterk om te eet, want luister mooi, ek het hierdie absolute begeerte, ek het hierdie verlange om te sien wie en wat skep my Pa uit my gehoorsaamheid. Hoor mooi, dit gaan nie oor my liggaam nie, sê hy. Dit gaan oor julle. Met ander woorde, my Pa wil julle my liggaam maak. Of weet julle nie dat julle die tempel, Efesiërs, weet julle nie dat julle die liggaam, weet julle nie dat julle die volheid, met ander woorde, Jafashua, toe hy hierdie nagmaal bedien, toe sien hy al Jodhei Vavhei. Want hy sê, ek sal seker nie meer daarvan eet. Met ander woorde, nooit weer word ek sonde nie. Nooit weer gaan daar beperking oor my kom nie. Nooit weer gaan my Pa sonder 'n bruid wees nie. Nooit weer gaan daar 'n vloek my volk ten gronde laat gaan nie. Nooit weer gaan daar nie verlossing wees nie. Nooit weer gaan daar nie redding wees nie. Nooit weer sal daar nie 'n bruid wees nie. Maar hierdie liggaam gee dat daar redding sal wees, verlossing sal wees, oorwinning sal wees, heerlikheid sal wees en 'n bruid sal wees. Ek sal nooit weer eet, hoor nou mooi, voordat dit in die koninkryk van God vervul is nie. Met ander woorde, ek gaan nooit weer hoef te gee, van dit wat ek nou gee, sal my Pa geval, en gaan hy 'n bruid opwek. En as ek die bruid sien, dan sal ek eet, blydskap, vreugde, verheerliking, satisfaksie. Ek gaan nie weer eet foute, probleme, sonde, swakhede nie. Ek is klaar. My Pa gaan 'n bruid opwek. Hierdie liggaam, die skrif sê, Korintiërs sê, as die koringkorrel hierdie, Jafashua koringkorrel, nie in die grond val en sterwe nie, kan niks opkom nie. Dit vat 'n saad om te sterf, sodat baie. Daarom sê, ek gee my liggaam, sodat baie. Hier's 3 of 4 wat baie is. Sodat my liggaam, wat 'n liggaam, nie weet jy wat gekruisig word nie, maar 'n een wat deur die dood alles geoorwin het, deur die dood opgestaan het. Halleluja. En nou sê, as jy nou eet en dink,
tot my gedagtenis. Met ander woorde, verlede. Met ander woorde, as ek vanmôre eet en drink nie oor wat nog kom nie. Ek eet en drink 'n blydskap. Eat is finished. Wie hoor? Eat is finished. En as ek eet, en as ek drink, sê Paulus sê, onderskei die liggaam reg. Sodat jy nie oordeel oor jouself drink nie. Met ander woorde, ek gaan nie eet met 'n mog-getrofhouding, gaan u vir my voorsien nie. Gaan u vir my onderneem nie. Gaan ek verder oorwin nie. Gaan ek verder geloof bou nie. Nee, ek neem vanmôre my keuse. Ek wil net weer so 'n bietjie borduur. Dis as ek hom vanmôre hoor. Hy sê, dis my liggaam. Dis my liggaam. Wat ek vanmôre vir julle elkeen wil gee. En elkeen van julle, as julle my kan glo, as julle kan regtig weet wie ek is, as julle regtig kan weet dat my liggaam was gebreek sodat my pa in julle en deur julle. Luister mooi, my pa kan julle gees vat, my pa kan julle emosies vat, my pa kan julle geloof vat, en hy kan dit vanmôre volmaak, wederbaar. Daarom sê hy vir Nikodemus, as jy nie weer gebore word uit gees en uit water, kan jy die koninkryk nie sien of nie ingaan nie. Maar my pa wil julle vanmôre laat sien. My pa wil julle laat ingaan. Halleluja. Dus as ek kom vanmôre hoor, nou sê as julle vanmôre dit vat, as julle vanmôre dit eet, sal niks julle weerhou van my volheid nie. Niks sal julle weerhou van oorwinning nie. Niks sal julle weerhou van totale deurbraak nie. Want luister mooi, die prys is gebetaal. Die oorwinning is gebehaal. Satan, en of jy dit wil weet of nie, hy het 'n bruid. Satan, jou afgunsgees, jou verslawingsgees, jou swakke gees, hy het 'n bruid. Halleluja. Hy in vanmôre sê, dit het ek gedoen. Ek het hulle gevat, ek het hulle deurgedra, en as elkeen van julle vanmôre kan glo, ek is die weg, ek is die waarheid, en ek is die lewe, en julle vat vanmôre, en julle eet vanmôre, en julle drink vanmôre, dan breek alle swakhede, dan breek alle tekorte, dan breek alle beperkings. Maar as jy op enige manier nie ten volle kan glo nie, eet en drink jy 'n oordeel. Met ander woorde, sekere besef hierdie ding. As jy nie met volle oorgawe eet nie, beteken dit jy het net geëet wat jy like, en die res van hom verbrand jy. Jy wil niks daarvan weet, jy verbrand dit. Jy ignore dit. Maar as jy vandag alles kan eet, sorry ek herhaal, as daai 11 geweet het, dan het nie een van hulle die dood gesien. Want hy is die opstanding. Hoorie, hoekom het hy 40 dae hier rondgeloop en gebeweeg? Net om vir almal te bewys. Kom ek herhaal net gou vinnig vir jou. Ek gaan net gou een voorbeeld uitnoem, maar ek kan 'n hele paar uitnoem. Thomas twyfel nog, maar hy het geëet. Toe verskyn hy en hy sien Thomas. Want Thomas het gesê, ek wil eers die merke sien. Wie is jy om God te daag? Wie is jy om ultimatums te stel? Ek wil eers die merke sien. En die volgende oomblik sê hy, hier's ek. Wil jy jou hande in my sye kom steek? En toe sê Thomas, nee, nou glo ek. Toe sê Joshua, jy glo, omdat jy nou eers gesien het. Maar salig
mooi. Salig. Met ander woorde, almal na die 40 dae so hemelvaart kon nie een wees sien nie. Want hy is weg. Maar salig, almal na my opvaarding, wat gaan glo, al het. Wie is vanmorgen bly? Mag ek vra, wie is dankbaar dat jy weet jy glo hom? Wie is dankbaar jy weet jy vertrou hom? En vanmorgen omdat ek hom glo, vanmorgen omdat ek hom vertrou, sal ek die opstanding, sal ek die heerlikheid, en dan vanmorgen moet ek dit vir jou sê, en ek weet ek kan nou vreeslik hieroor gekritiseer word, maar ek moet vanmorgen vir jou sê, as ek en jy kan reg eet vanmorgen, sal ek en jy die fisiese dood nie sien nie. Hy het nooit vir hulle 'n beperking gelos nie. Hy sê, hierdie liggaam word vir julle gebreek. Met ander woorde, daar's geen beperking in die opwekking van my pa nie. My pa wek nie op met 'n maar en 'n maar nie. My pa wek op om te wys, hy's die alfa, hy's die omega, hy's die, met ander woorde, as jy vanmorgen ook jou volle gees kan gee, jou volle geloof, sal jy soos hier nog dood. Halleluja. Nie sien nie. Dit is so. Dan beperk jy die aanslagte. Ons aanvaar te maklik. En ons veralgemeen te maklik. Maar hy gee vanmorgen 'n nagedagtenis. Hy sê, as julle kan eet, met ander woorde, nagedagtenis, dink. Wat het ek vir my disippels gesê? My disippels in die laaste nagmaal was 'n tipiese voorbeeld wat kan. En as julle dit so kan doen, sal julle die volheid van die opstanding ervaar. Die volheid van sy heerlikheid ervaar. Nou vra ek vanmorgen, wat gaan jy vanmorgen eet? Want wat jy eet, bepaal wat gaan met jou gees word. Wat gaan met jou siel word. En wat gaan met jou liggaam word. Is nie Rupersfontein se tafel nie. Is nie Kokoetser se tafel nie. Dis die tafel van hom. Vanmorgen wil ek net scenario skets. Hy staan daar. En hy breek. En hy gee. Neem eet. Dis ek, wat 'n prys vir julle gebetaal het, sodat julle 'n lewe en 'n volle lewe, met ander woorde, geen beperking nie. Wat eet jy vanmorgen? Wees versigtig. 'n gewoonte is net 'n herinnering wat gebeur het. Maar 'n nugter eet is 'n bevrugting. Luister mooi, hy het opgevaar en hy sê, nou gaan ek nooit weer daarvan eet nie. Voordat dit in die koninkryk vervul is. Wat beteken dit? Voordat die bruid nie gearriveer het nie. Met ander woorde, voordat die liggaam wat my pa opgewek het, nie aangekom het nie. Die oomblik as die liggaam aangekom het, en ek sien haar, dan word ek gevul. Dan, hierdie is iets vreesliks. Is eintlik 'n te bang vers om te lees. Ek gaan dit liewer se eers, ek sal dit 'n ander dag. Maar dit gaan oor, my pa bepaal wie
het my liggaam reg geëet. En dan wek my pa op wie hy wil. En wie my pa opwek, sal saam met my kom sit. Daarom wag die skepping met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van sy liggaam. In 'n sekere sin gaan ek self nou sê, is ek te bang om te gaan. In 'n ander sin sê ek wil gaan met vrymoedigheid. Want ek gaan vanmôre sê, nie my wil nie, maar laat u wil geskied. Met ander woorde, verstaan mooi, as ons vanmôre gaan eet, primêr, moet ek oorgee by u, is alle dinge moontlik. Wat beteken as ek sê alle dinge moontlik? Ek as swakkeling kan 'n sterk oorwinnaar, 'n gesalfde, en alle dinge, met ander woorde, ek vergeet my swakheid. Hy sê, as ek dit, hy sê, hy breek dit vir my, sodat ek opgewek kan word. Wie wil dit vanmôre vat? Wie wil vanmôre sê, ek vergeet myself. Ek wil myself tot niet maak, sodat ek net in hom gevind kan word. Dan staan jy gou vir 'n oomblik. In hom gevind kan word. Wie opreg sê vanmôre, u volle woordwaarheid. Ek wil nie vanmôre eet wat gebeur het nie. Ek wil eet wat gaan gebeur. Vader, u sien nou elkeen wat staan. U sien elkeen wie se hart is. U sien elkeen wie se manifestasie van hande, of lippe, of lyf. U sien, u hoor alles, u hoor alles. En u gaan vanmôre 'n keuse maak. U gaan vanmôre hier 'n keuse maak. Ek roep elkeen opreg. Ek bid elkeen wat opreg is, dat u vanmôre elkeen gaan wederbaar. Ek vra dat u vanmôre die krag van die opwekking, ek vra die gees wat u seun opgewek het, om nou in elkeen van hierdie mense lewendig gemaak te word. Ek roep nou in elkeen se gees, laat u gees, elke siel, elke gees, elke liggaam nou lewendig maak. Maak geloof lewendig, maak vertroue lewendig, maak blydskap lewendig, en laat u liggame vanmôre in en deur hierdie mense bonatuurlik begin manifesteer. Hulle gaan nou eet, Vader. Hulle gaan nou drink, Vader, sodat u volle opstandingskrag in hulle kan manifesteer. Deur hulle kan manifesteer. Met 'n geloof in u, breek ek nou elke gees van swakheid. Elke gees van bekommernis. Elke gees van vreesagtigheid. Ek bid nou vir elke liggaamsaak om nou volmaak geherstel te word. Ek roep elke liggaamkrankheid om nou heilig bonatuurlik krag van genesing te ervaar. Krag van oorwinning. Ek roep elke sielbenoudheid om nou aanneming van kind te ervaar. Aanneming van ek behoort. Aanneming van ek is. Aanneming, hy is my weg. Hy is my waarheid. Hy is my lewe. Ek roep elkeen se gees nou gewederbaar om bonatuurlik met hulle gebed, met hulle lofprysing, met hulle geloof, te kan ingaan in die opperheilige, ingaan in die allerheilige, en dat hulle kan sien, dat hulle kan ervaar, eet en drink, u volheid, u heiligheid, u waarheid, Vader, tot u verheerliking,
Soos Jafashua gesê het, ek sal bly wag totdat die vyande gemaak is 'n voetbank van my voete. En wat die bruid by hom kom sit, met hom sal wees, en laat dit hom dan maksimaal sal verheerlik, as 'n volmaakte offer vir eens en vir altyd. Maak die beskerming, Heilige Ruach, bevrug nou elke man en vrou in hierdie plek. Bevrug elke man en vrou in hierdie plek. Nooit weer klein gelowig, ongelowig nie, maar vertroue. Maar ek weet as God dan vir my is, as ek dan geëet het, as ek dan gedrink het, dan lewe ek nou nie meer nie, maar die opgewekte leef in my, en die opgewekte leef deur my, maak het nou los. Elkeen van hulle se lewe roep ek uit, laat dit so wees. Jy wat het glo, baie net jou hand vir 'n oomblik. Hou jou hand daar. Vader, terwyl hierdie hande nou daar gehou is, wederbaar, manifesteer die volle krag van Jafashua se liggaam. Die volle prys wat hy betaal het, manifesteer nou in hulle liggame, in hulle siele, in hulle geeste nou. Ek maak die volle krag nou los. Ja, wonderwerke, ja, genesings, ja, verlossings, ja, voorsienings, ja, ondernemings, ja, u glorie, ja, u krag, ja, u heerlikheid, taparabasara, volheid, oorwinning, ek maak het los voor hulle, in 'n dubbele mate, in die volgende 3 dae, ervaar hulle, die woord is ja, en die woord is amen, binne 3 dae, as hulle gevul met blydskap, gevul met vreugde, want hulle eet met 'n oorgegee hart, 'n oorgegee gees, 'n siel en 'n liggaam. Laat dit so wees. Daar is sy tafel, gaan eet nou en ervaar, gaan eet nou en beleef, gaan eet nou en oorwin sy heiligheid, sy volheid, sy krag, en laat sy blydskap jou besit neem, en laat jy hom 'n blydskap gee, bonatuurlik kragtig en gunsvol. Halleluja. Heilig, sy guns, sy seën, sy genade. Ag, en ek wil nie oortollig wees nie, maar ek roep dat sy woord realiseer in elkeen se lewe. Nie Nico se woord nie, maar sy woord. En ek wil dit weer herhaal in hiermee, net as nog 'n bevestiging, binne 3 dae. Binne 3 dae sal jy 'n blydskap hê, sal jy 'n vreugde hê. It is finished. Oh, en as jy dit glo, ag, sê hom net dankie, of steek net jou hand, op jou eie manier van dankie. Dit behoort net aan hom. O, hier daar die heerlikheid van hom neer. Hier kom 'n glorie, hier kom 'n guns, hier kom 'n krag, hier kom 'n heerlikheid. Laat dit so wees, heilig vanmôre, en bonatuurlik, prys sy naam. Ag, pastoor David gaan nou vir jou gee vir die afkondigings, maar kan ek seën, hy wat 'n werk vanmôre in jou begin het, hy wil dit graag voleindig. En hy gaan dit van vanmôre af in jou en deur jou manifesteer. Gebreek is elke beperking. Gebreek is elke swakheid. Die berge word plat gevee. Hy gee guns. Kabasabarabosaramanamandu. Hy gee guns, hy gee seën.
Hy het jou geroep en jy is syne. Jy is syne en omdat jy hom vanmôre glo en omdat jy syne geëet en gedrink het, is jy verlos, is jy vry en is jy geseënd tot sy guns, tot sy heerlikheid. Baie, baie, baie dankie.